Goeiemôre, Johan Spies hier en ons gaan voort in ons reeks oor die gelykenisse van Jesus aan die voete van Jesus. En vandag se tema is, wie se geld is dit? En ons gaan twee verskillende gelykenisse bespreek. Ons begin met Lukas 11 en daarna gaan ons ook gelykenis uit Lukas 12 doen. Lukas 11 vanaf vers 5. En Jesus het vir hulle gesê, wie van julle sal 'n vriend hê en sal middernag na hom toe gaan en vir hom sê, vriend, leen my 3 brode, want 'n vriend van my het van 'n reis by my aangekom en ek het niks om aan hom voor te sit nie. Kom ons doen net eers hierdie gedeelte. Dit was in hulle kultuur 'n verskriklike verkeerde ding om te doen, as jy besoekers gekry het, dat jy nie kos gehad het vir die besoekers nie. Onthou, hulle het te voet gereis, hulle het hulle krag nodig gehad om verder te ry, so hulle het kos nodig gehad. So hier is hierdie man nou in 'n verleentheid en hy gaan nou na 'n vriend toe, 'n ander vriend wat in dieselfde dorp woon, hy klop aan die huis en hy vra vir 3 brode. Maar dan antwoord die vriend wat aan die binnekant van die huis is, moet my nie lastig val nie, die deur is al gesluit en my kinders is saam met my al in die bed. Ek kan nie opstaan om vir jou te gee nie. Nou moet ons weer eens kyk na die kultuur van daardie tyd. Daar was nie 'n klomp vertrekke in die meeste huise nie. Jou ryker mense het meer vertrekke gehad, maar jou sitkamer het ook gedien as 'n slaapkamer. En al die beddens is in die aand dan daar ingedra, eintlik net matrasse waarop hulle gelê het. So, dit beteken nie dat die man saam met sy kinders slaap nie, maar hulle is almal in een vertrek. En gewoonlik is die man die een wat die naaste aan die deur slaap, want hy moet sy huisgesin beskerm as daar iemand sou inkom. Die tydperk, die periode waarop hierdie vriend geklop het aan sy deur, was verkeerd, want hierdie klomp was al almal in die bed. Hulle was gereed om te slaap, en nou kom hierdie persoon met die versoek om 3 brode te leen. So ons verstaan die onwilligheid van die huiseienaar om op te staan en vir hom die brood te gee. Maar Jesus gaan voort en hy sê, ek sê vir julle, al sou hy ook nie opstaan en vir hom gegee het omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog ter wille van sy onbeskaamdheid opstaan en hom gee soveel as wat hy nodig het. Met ander woorde, omdat hulle vriende is, gaan hy die moeite doen, hy gaan opstaan, hy gaan sy gesin ontwrig en hy gaan brood kry om vir hierdie man te gee, soveel as wat hy nodig het. So kom ons kyk weer na die prentjie. Man is by die huis, hy ontvang 'n reisiger, maar hy het niks om voor te sit nie. Hy is skaam daaroor, hy skaam dat hy nie die kos het nie. Nou gaan hy na 'n ander vriend van hom en hy vra vir kos en dis 'n ontydige tyd waarop hy gaan om die kos te vra. Maar Jesus sê dat hierdie tweede vriend, die een in dieselfde dorp, sou opstaan om vir hom te gee wat hy nodig het. Kom ons lees verder. En ek sê vir julle, bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. En nou verander die prentjie van die gelykenis heeltemal. Die gelykenis het oor 3 mans gepraat. Daar was 'n man, daar het 'n reisiger by hom aangekom, hy wou die kos gee, hy het nie gehad nie, nou gaan hy na 'n ander vriend van hom om daar kos te kry. En hier het ons die hele gedagte van die Bybel. Bid en vir julle sal gegee word. Met ander woorde, gaan na jou hemelse Vader en vra vir hom en hy sal vir jou sorg. So die huis, die deur waaraan geklop is God. God gaan die antwoord gee en God sal sorg. In ons eie lewe, daar gebeur iets in jou lewe, daar kom die reisiger by jou aan, jy het nie wat jy nodig het nie. En nou vra jy vir God, voorsien asseblief in die behoefte van hierdie persoon, en God sal vir jou gee.
Dit gaan nie dat jy vir jouself vra nie. Jy vra vir die persoon wat opgedaag het, jy probeer genade bewys aan die persoon wat by jou aangekom het. Jesus beskryf dit verder, want elkeen wat bid ontvang, en hy wat soek vind, en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Dit beteken nie jy gaan presies kry dit wat jy soek nie. Jy kan brood vra en jy kry byvoorbeeld vetkoek, maar dan het jy iets om vir die persoon te gee. So ons moenie hier uit die afleiding maak dat jy gaan ontvang dit wat jy vir God vra nie. Hy gaan vir jou gee wat jy werklik nodig het. Maar nou gaan hierdie verduideliking nog verder. Daar word nie vir ons gesê dis 'n uitleg van hierdie gelykenis nie, maar dit is eintlik 'n uitleg van die gelykenis wat hier volg. En vir watter vader onder julle sal sy seun brood vra en hy sal hom 'n klip gee, of ook 'n vis en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee, of ook as hy 'n eier vra vir hom 'n skorpioen gee. Met ander woorde, ons aardse vaders weet as 'n kind iets vra, wat hy vir die kind moet gee. Hy gaan nie vir die kind iets gee wat heeltemal verkeerd is nie. Hy gaan nie 'n slang gee in steede van die vis nie. Hy gaan vir hom gee wat hy nodig het op daardie oomblik. Maar ons is nie nou besig met 'n aardse vader nie. Ons is besig met ons hemelse Vader, wat soveel meer genade het, as wat 'n aardse vader sou gehad het. En die les wat ons hier moet leer is, dat ons hemelse Vader enige tyd van die dag of nag, daar is nie 'n ontydige tyd nie. Vir ons as mense is dit ontydig as iemand kom aanklop en jy sal reeds in die bed. Maar vir God is daar nie so 'n tyd wat dit ongemaklik is vir hom nie. Hy is altyd in beheer van die hele situasie. Hy is reg om ons enige tyd te help. En of dit dag of nag is, maak nie saak wanneer nie. Jy kan na God gaan en jy kan vir God vra om jou te help. Jesus gaan verder en hy sê, as julle dan wat sleg is, en kom ons staan net 'n oomblik stil, en kom ons dink terug aan dit wat ons in Romeine gelees het. Elkeen van ons is sleg en ons verdien die doodstraf. Maar deur die genade van God word ons gered. God het sy seun na die aarde gestuur om aan die kruis te sterf ter wille van ons. Dis die evangelie boodskap. Maar Jesus is op die 3de dag opgewek uit die dood. Hy het die dood oorwin en daardeur ontvang ons vergifnis van ons sonde, as ons om dit vra. Maar ons moet bid om dit te ontvang. So ek lees weer hierdie stuk. As julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. En nou kom ons by die kern van hierdie hele gedeelte. Waaroor moet ons gebed gaan? Ons gebed gaan nie om die brood te ontvang nie. Ons gebed moet wees om die Heilige Gees te ontvang. As jy die Heilige Gees ontvang het, gaan die jou lei en jy gaan weet wat jy moet doen. Jy gaan weet hoe jy moet optree. En jy kan dag of nag vir God vra om vervul te word met die Heilige Gees. En God het reeds jou verseël met die Heilige Gees die oomblik toe jy tot bekering gekom het. Maar nou is die groot vraag, het jy tot bekering gekom? Is jy gered en is jy verseël deur die Heilige Gees? Leef die Heilige Gees in jou en verlig hy jou pad dat jy kan sien wat is reg en wat verkeerd is, want hy sal jou lei dat jy die regte besluit op die regte tydstip neem. Ons aardse vaders probeer goed doen aan ons kinders, maar ons is nie naaste by in staat om te doen wat ons hemelse Vader doen nie. Ons kan vir ons kinders fisiese dinge gee, maar die hemelse Vader kan vir ons die Heilige Gees gee, en dan moet ons eintlik kyk na die hele proses van wedergeboorte, want in die proses ontvang jy 'n nuwe hart, en dit is 'n hart wat besny is. In hierdie hart is die gebooie van God uitgegrafeer, sodat jy weet wat is reg en wat is verkeerd. En dit is baie meer uitgebrei
as wat die 10 gebooie is. Die 10 gebooie sê jy mag nie doodslaan nie. Maar hierdie wet wat in jou hart gegraveer is, sê jy mag nie jou broeder vloek nie, of iets sleg sê van hom nie, want dan is dit so goed asof jy hom doodslaan. Met ander woorde, dit is 'n baie strenger gebod. Maar jy kom hierdie gebod na, omdat jy in God glo, omdat jy jou lewe aan God oorgegee het, en omdat hy sy gees in jou gegee het, weet jy, wat is dit wat jy kan verwag, wat kan jy van hom vra? Dit bring ons dan by die tweede gelykenis waarna ons gaan kyk. En hierdie een is vir ons opgeteken in Lukas 12. Ek het 'n gelykenis hier oorgeslaan wat ek volgende week met u wil behandel. Ekskuus, dit sal oor 2 weke wees wat ek hom gaan behandel. Maar hierdie gelykenis in Lukas 12 hang nou saam met die een wat ons sopas gedoen het, daarom hanteer ek die twee saam. En een van die skare sê vir Jesus: Meester, sê vir my broer dat hy die erfenis met my moet deel. Maar Jesus antwoord hom: Mens, wie het my as regter of deler oor julle aangestel? Dit klink nie na Jesus nie. Jesus was op aarde as die sagmoedige, as die een wat redding gebring het. Maar hier sê hy: Wie het my as regter oor julle aangestel? Ons weet as Jesus weerkom na die aarde met sy wederkoms, dan kom hy as 'n regter om oordeel te vel. Maar hierdie is tydens sy eerste koms na die aarde. Hoekom sê Jesus dan so iets? Omdat dit hier gaan oor 'n persoon wat sy eie voordeel soek. Hy wil hê dat Jesus moet sê dat hy reg is en dat hy die erfenis kry en nie sy broer nie. En dit is nie waarom Jesus gekom het nie. Jesus het gekom om aan die kruis te sterf, sodat ons gered kan word. Maar hierdie persoon het iets van Jesus verwag, wat Jesus nie vir hom gegee het nie. Maar ons gaan verder. En Jesus sê vir hulle: Pas op en wees op julle hoede vir die hebsug. Want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. En hier gooi hy dit nou terug, want hierdie persoon het gevra dat die erfenis gedeel moet word. En nou praat Jesus van sy besittings. Dit gaan nie oor wat jy besit nie. En dit bring ons dan by die tweede gelykenis wat Jesus vertel. Toe vertel Jesus hulle hierdie gelykenis. 'n Ryk man se grond het goed gedra, en het by homself geredeneer en gesê: Wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy: Dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. En ek sal van my siel sê: Siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Kom ons kyk na hierdie gedeelte. God het reën op die regte tyd laat val. God het nie haal oor die gebied laat val nie. Met ander woorde, omdat die reën op die regte tyd geval het, is dit 'n ryk oes wat op die land lê. Dit is reeds 'n ryk man. En kom ons kyk hoe redeneer die ryk man. Kom ons kyk wat gaan in sy gedagtes op. Wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy: Dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel, en ek sal vir my siel sê. Hoor hoe gaan dit oor homself? In hierdie man se lewe is daar net plek vir een, en dit is vir homself. Hier is geen dankbetuiging teenoor God wat die reën op die regte tyd gegee het nie. Hier is geen dankbetuiging vir die genade wat God aan hom betoon nie. Dit gaan net oor homself. En dit bring ons by my en jou lewe. Wie is die belangrikste in ons lewe? Is dit ek self? Of is God die belangrikste? Nêrens is hier 'n woord van dank teenoor God nie. Hoe dikwels sê ek en jy vir God dankie?
Hierdie ryk man sien net een ding raak. Hy wil rus, eet, drink en vrolik wees. Hy wil fees vier. Maar hy praat nie eers daar om 'n deel van sy oes vir God te gee nie. Om van sy oes te gee vir mense wat niks het nie. Dit gaan oor homself. Hy wil baie hê, sodat hy rustig kan wees. Sy vertroue is op homself en sy oes en die skure wat hy bou waarin hy sy goed stoor, dat niemand daar sal inbreek en dit steel nie. Maar dan kom die waarheid na vore. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas, in hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis, en wat jy gereed gemaak het, wiesin sal dit wees? So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is in God nie. Hierdie man het op homself gesteen, maar hy het nie eers besef, dat selfs om lewendig wakker te word die volgende oggend, is 'n genadegawe uit God se hand, en hy gee geen eer aan God, vir dit wat God vir hom gedoen het nie. Hy steun op homself, hy is die magtige, hy is die een met die groot oes. Maar hy weet nie eers dat hy die volgende oggend nie gaan wakker word nie. Want God is in beheer van alle dinge. En dit is hoe dit gaan met die mens wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is in God nie. Wanneer is jy ryk in God? Jy is ryk in God, as die Heilige Gees van jou hart besit geneem het, en jy versamel vrugte, wat pas by die bekering. Galate 5 vers 22. Ek het van tevore al daaroor gepraat, die beeld wat ek vir myself sien is 'n spens met 'n klomp bottels ingelegde vrugte. Deur die jare samel jy vrugte in, en dit word in hierdie bottels ingelê, en jou spens staan vol, dan staan die jaar daarby geskryf. Wanneer het jy 'n Christen geword? Skryf gerus daardie jaar op jou eerste bottel. En het jy elke jaar 'n oes ingesamel? Het jy elke jaar vrugte vir God gedra? Of is daar jare wat daar geen oes was, of maar 'n baie klein oes? Is daar 'n klomp jare wat oorgeslaan is waarin jy niks gekry het nie? Jy moet nie vir jouself leef nie. Jou lewe moet jy vir God gee, want wat doen jy eintlik as jy tot bekering kom? Jy gee jou lewe oor aan Jesus en sê, hier's my lewe, neem u dit. Maak u van my dit wat u wil hê wat ek moet wees, en help my dat ek volgens u insettinge sal wandel. Dit kom hier glad nie voor nie, maar kom dit in my en jou lewe voor. Het ons lewe heeltemal aan Jesus oorgegee? Het hy ons verseël met die Heilige Gees? Is alles wat ons doen tot eer en verheerliking van sy groot wonderlike naam? Of aanvaar ons alles as vanselfsprekend? Ek gaan voort met hierdie gedeelte, en ons lees van vers 22 af, en hier gee Jesus eintlik 'n uitleg van hierdie gelykenis, sonder dat hy sê dat dit 'n gelykenis, dat dit die uitleg is. En Jesus het aan sy disippels gesê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor die lewe wat julle sal eet, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. En waaroor gaan die kwellinge in my en jou lewe? Is ons nie bekommerd dat ons dalk nie genoeg geld het om môre kos te koop nie? Is ons nie bekommerd dat ons nie genoeg geld het om klere vir ons en ons kinders te koop nie? Het ons vertroue in God? Of wil ons dinge koop net omdat ons dit wil hê? Dis nie ter ere van God wat ons dit wil doen nie, dit gaan oor onsself. Jy moet geloof in God hê, en hy sal vir jou gee wat jy nodig het. Dit gaan verder hier. Die lewe is meer as die voedsel en die liggaam as die klere. Kyk na die kraaie, want hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle het geen voorraadkamer of skuur nie. En tog voed God hulle. Hoeveel meer is julle nie werd as die voëls nie? Wat 'n wonderlike boodskap bring Jesus nie hier nie. Ek
doen afbreek aan die stuk om te onderbreek en met u te praat. Maar Jesus sê hier vir ons is meer werd as die voëls. Met ander woorde, die gedeelte wat ons op Dinsdae aande doen oor leuns wat vertel word en oor evolusie. Evolusie sê vir ons en die voël is eweveel werd. Maar die Bybel sê vir ons is baie meer werd as die voël in die oë van God. Maar nogtans verwerp God nie die voël nie. Hy gee ook dat die voël die saad kry om te eet, die kos kry om te eet, dit wat die voël nie gesaai het nie. God sorg vir hom. Waar is jou geloof? Glo jy dat God ook vir jou sal sorg? Of soek jy meer rykdom? Is jou skatkis vir jou aardse skatkis vir jou meer werd as die skatte wat jy in die hemel vergader? Dit gaan verder en wie onder julle kan deur om te kwel een el by sy lengte voeg. En hier kan ons kyk na ander ou manuskripte wat verkry is. Jy kry 2 verskillende vorms wat hier voorkom. In die een vorm staan dat jy 1 el by jou lengte voeg, die ander vorm sê dat jy 1 uur by jou lewe voeg. Dit is presies dieselfde betekenis. Met ander woorde, deur jou te kwel, word jy nie langer nie, jy gaan nie langer leef nie. Dit is waarop het neerkom. Hoekom kwel jy jou? Jy het 'n skepper wat na jou gaan kyk. Hy kyk na die voëls en hy gee hulle kos en jy is vir hom baie meer werd as hulle, so hy gaan ook vir jou sorg. As julle dan selfs nie die geringste kan doen nie, waarom kwel julle oor ander dinge? Jy's nie eers in staat om om die versekering te hê dat jy môreoggend nog gaan leef nie. Kyk na die lelies hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy heerlikheid was nie bekleed soos een van hulle nie. Salomo, die slimste man in die wêreld, die op daardie tydstip die rykste man, en ek dink selfs as ons in moderne terme kyk, nog steeds die rykste. Hy bou 'n tempel vir God, 'n wonderlike tempel wat hy bou. Maar selfs Salomo is nie bekleed soos hierdie lelies nie. God laat die lelie in die veld groei. God gee die minerale wat in die grond is, wat saam met die water opgeneem word sodat die lelie kan groei. God gee die reën sodat die lelie kan groei. Maar ons as mens sê, ek gaan dit môre doen, ek gaan dit volgende week doen. En ons het geen beheer daaroor, ons weet nie eers of ons gaan leef nie. Ons lewe is in die hand van God. Hoe kan ons sê ons gaan môre dit doen of volgende week dat doen, terwyl dit God is wat in beheer is? Ons moet sê, as dit God behaag, sal ek dit doen. Die lelies, hulle groei, maar hulle het nie gearbei, hulle het nie gesaai, hulle het nie gespin nie. En Salomo was nie so goed bekleed soos hulle nie. Salomo, hierdie magtige koning, het op 2 plekke oortree dit wat God gesê het 'n koning nie mag doen nie. Hy het baie vroue gehad en dit het God verbied. Hy het baie perde aangehou en dit het God verbied. So hy het oortree teen God en daarom is hy nie bekleed soos hierdie lelies nie. Die lelie moet die skoonheid, maar Salomo toon afvalligheid. Hoeveel afvalligheid toon ek en jy nie? Want ek dink Salomo se lewe is eintlik 'n voorbeeld vir baie. Hoe dikwels vaar ons nie slegter as hy nie. Maar dan stel ons onsself aan en sê, maar ek is in beheer van alles, ek beheer dinge. Jy is nie in beheer nie. Jy's in God se hande. Hy is die pottebakker, jy is die klei. Jy kan nie vir die pottebakker sê wat hy met jou moet maak. Jy wil 'n fles wees of jy wil 'n bord wees nie. Die pottebakker besluit wat hy met jou wil maak, hoe hy jou wil maak. En jy moet tevrede wees met die vorm waarin hy jou giet, want hy het jou in 'n bepaalde vorm gegiet sodat jy vir hom kan werk, sodat jy hom kan dien op die wyse wat hy wil hê wat jy hom moet dien.
Ons lees verder van vers 28 af. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is, en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel meer vir julle kleingelowiges? God sorg dat die gras groei. Ons pluk die gras af om ons vuur aan die brand te steek. Maar die groot ding kom hier, kleingelowiges, en is met elkeen van ons wat God praat. Hoe groot is jou geloof? God sê as jou geloof so groot is soos 'n mosterdsaad, kan jy berge versit. Maar ons is kleingelowig. Hoe dikwels het ons geen geloof nie? Ons glo nie dat dit môre sal goed gaan nie. Ons glo dat hierdie siekte wat ons het, te erg gaan wees vir ons. Ons glo dat ons gebrek aan geld gaan maak dat ons dinge nie kan doen nie. Ons moet ons geloof in God plaas, want God sal sorg dat ons kry dit wat ons moet hê. Julle moet ook nie soek wat julle sal eet of wat julle sal drink nie, en julle nie ongerus maak nie, want al hierdie dinge soek die nasies van die wêreld, en julle Vader weet dat julle hierdie dinge nodig het. Met ander woorde, dit is 'n wêreldse ding wat jy volg, as jy soek na jou kos, na jou drank, na jou geld. Ons Vader weet wat ons nodig het. Ons moenie soos die wêreld wees en soek na hierdie plesier, of in die vorige gelykenis na die rus wat my siel kan kry van die kos en die drank vir baie jare. Dis nie wat ons moet soek nie. Nou sê Jesus vir ons wat ons moet soek, maar soek die koninkryk van God, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Hoe soek jy die koninkryk van God? Jy aanvaar die weg, die waarheid en die lewe. Jy aanvaar Jesus Christus. Hy is die enigste weg om by God, die Vader, uit te kom. Jy aanvaar hom en jy vra hom om jou skuld te vergewe. Jy dank hom dat hy in die kruis gesterf het ter wille van jou oortredinge. En dan kry jy al hierdie dinge by. Maar hierdie is nie die aardse dinge wat jy soek nie. Maar God bemagtig jou dan, dat jy jou hemelse skat bymekaar kan maak. Hy gaan jou bemagtig dat jy met mense kan gesels, dat jy die evangelie kan uitleef, dat jy ander kan vertel van die evangelie, dat jy deur jou sang God kan loof, dat jy iets kan doen, dat mense kan sien, maar Jesus is jou hele lewe. Moenie vrees nie, klein kindertjie, want julle Vader het 'n behaag daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. Hierdie klein kindertjie dui op die klein groepie mense wat Jesus aanvaar het, maar ons kan dit ook anders omdraai en sê dat hierdie klein gemeente bestaan en het bestaansreg, want God het 'n welbehaag daarin gehad. En omdat hy 'n welbehaag daarin gehad het, gee hy ons die koninkryk, sy ewige koninkryk. Ons moenie bang wees nie. Ons moenie vrees dat hierdie klein kindertjie sal vergaan nie. Maar ons moet alles doen om die kudde te vergroot. Ons moet die woord van God verkondig en ons moenie teen mekaar stry nie. Ons moet 'n gesamentlike stryd aanknoop teen die wat God nie gevind het nie. Moenie verkeerd optree teen ander mense nie. Hulle kan dalk ook kinders van God wees, en dan is dit teen God wat jy so werk. Verkoop julle besittings en gee aalmoese. Maak vir julle beurse wat nie oud word nie. Hierdie teks word baie verkeerd gebruik deur voorspoedsteologie. Jy moenie al jou besittings verkoop en alles weggee nie. Jy moet daarom die verstand hê om ietsie oor te hou. Jy het die vertroue in God. Hy sal sorg dat jy die regte prys kry as jy jou besittings verkoop, maar hy kan dalk wil hê dat jy daai besitting moet behou, sodat jy vir iemand anders ook huisvesting kan gee, as die persoon daar verbykom. So ons sien dat mens dinge ook verkeerd kan verstaan. Maar die belangrikste is gee aalmoese. As daar iemand by jou aankom en hulle vra vir brood,
gee die brood. As jy nie brood het nie, dan vra jy jou hemelse Vader om vir jou iets te gee, wat jy wel aan hierdie persoon kan gee, sodat hulle kan krag kry om verder te gaan met die reis. Maak vir julle beurse wat nie oud word nie. Met ander woorde, moenie vir jou hierdie nuwe skuur bou waarin jy al jou graan gaan stoor nie. Wees tevrede met dit wat jy het. Dit is tydelik vir jou geleen. Alles wat jy het is eintlik God se. Jyself ook, jy's God se besitting. So, ons moenie die skat op aarde bymekaar maak nie. Daarom is ook die woorde hier, verkoop julle besittings. Daar's niks wat jou hier op aarde moet hou nie. As jy 'n huis het, jou huis is nie jou afgod nie. Dit is nie jou skat nie. Nou sien ons waar jou skat moet wees. 'n Skat in die hemel wat onuitputlik is, waar geen dief by kom of mot verteer nie. Met ander woorde, jou skat moet in die hemel versamel wees, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. As jou skat in die hemel is, as jou skat by Jesus Christus is, as hy jou skat is, dan het jy dit. So as jy die Gees van God in jou hart het, dan is jy op die regte pad. Dan is jy besig om jou oes in die hemel te versamel, en daarom moet jou hart ook in die hemel wees, nie by dit wat jy hier op aarde het nie. Jou skat moet in die hemel wees, en bid God dat hy dit vir jou sal gee. So as ons dan kyk na dit wat ons vandag hier gedoen het, dan sien ons eerstens dat absoluut alles behoort aan God. Niks is joune nie, jou huis is nie joune nie, dit is God se. Jou besittings is nie joune nie, dit is God se. Jy moet jou huis, jy moet jou motor, jy moet jou geld, alles moet jy gebruik om God te eer. Jy moet dit nie gebruik om jouself te eer nie. Daarom moet jy nie in die kollektebord 'n bondel R200 note ingooi, sodat ander mense kan sien wat jy ingooi nie. Jy gooi in wat God jou op die hart gelê het om in te gooi. Maar onthou, alles behoort aan God, al jou besittings. En hoekom gooi jy geld in die bord? Jy gooi in om vir God te sê, dankie, dankie Here vir alles wat U vir my gegee het. Ek wil al my goed aan U gee, hier is 'n blykie van waardering vir dit wat U aan my gegee het. En daarom gee ek vir U iets terug. So, punt nommer 1 is, alles behoort aan God. En een van die maniere om hierdie boodskap uit te dra, is jy met jou naaste help. Ons het verlede keer gesien in die barmhartige Samaritaan hoe dit gewerk het, maar dit is hoe jou optrede ook moet wees. In alles wat jy doen, moet jy mense help, en jou hulp moet wees om hulle nader aan God getrek te kry. En dan, klein gelowige, onthou, God sorg vir jou. Moenie klein gelowig wees nie. Jou geloof moet op hom gerig wees. Hy is God, hy is absoluut almagtig, hy is in beheer van alles. Hy sal vir jou gee wat jy nodig het. Jy vra hom net, as daardie besoeker in die nag by jou aankom, dan weet jy, ek kan enige tyd van die dag of nag, kan ek God nader en vra, Here, help my asseblief. Here, het iemand by my aangekom wat werklik hulp nodig het, en ek het nie iets om vir hom te gee nie. Gee vir my wat ek aan hom kan gee. En jou hemelse Vader gaan na jou luister en vir jou gee wat jy nodig het om daardie persoon te help. So, wees op die uitkyk vir hoe jy kan help, maar besef dat God magtig is en dat jy jou alles vir God moet gee. O ewige Vader, almagtige God, baie dankie vir dit wat U vir ons gee. Here, alles van ons kom van U af. Selfs die lug wat ons inasem, die suurstof wat ons inkry, kom van U af. Dankie daarvoor. Maar Here, waarvoor ons U die meeste bedank, is dat U U Seun na die aarde gestuur het. En U het hom gestuur voordat ons nog daar was. U het toe reeds geweet van al die sondes wat daar in ons lewens gaan wees. Here, dankie dat U hom gestuur het
om vir ons sondes aan die kruis te sterf, om daardie marteldood deur te gaan, om ons te red uit die ewige dood uit. Here, ons kan U nie genoeg bedank vir hierdie wonderdaad wat U vir ons gedoen het nie. Gee dat ons voortdurend daarvan bewus sal wees. En Here, wees met ons, dat in die bydraes wat ons ook vir U gee, dat ons U daardeur sal eer, dat ons dit nie sal doen om gesien te word nie, maar dat ons dit sal doen uit liefde vir U, en dat ons vir U alles sal gee wat ons het. Dit is ons wil om alles vir U te gee, maar dat ons 'n gedeelte daarvan gebruik om ook aan ander mense goed te doen, om ook self voor te gaan. Here, help ons in die dae wat voorlê. Help ons dat ons in ons geloof sal groei, dat ons nader aan U sal groei en dat ons waarlik U kinders sal wees. Ek vra al hierdie dinge in die naam van ons Verlosser Jesus Christus. Amen.